Ek het al alles probeer. Hoekom kan ek nie gewig verloor nie? Jy ly dalk aan 'n mediese toestand genaamd insulienweerstandigheid. AntaGolin help jou gewig verloor deur insulienweerstandigheid te beveg. Neurovans help aptyd beheer deur emosionele uitputting te beveg. Ontwikkel deur die Medical Nutritional Institute. SMS MNI na 47563 vir hulp.